Mary van Farming on the Rocks het hierdie idee gegee dat 'n mens rondom die pineappel boom die laar blare kan afknip om sodoende makliker onder die plant te werk en rondom, veral wanneer jy die plant wil voed met fertilizer, en dit werk soos 'n bom. Ek het gewonder hoe gaan ek rondom hierdie plant werk met blare wat so laag hang, maar gelukkig vir ons tuiniers wat gewillig is om hulle idees en hulle raad wat werk ook met ons te deel. Dankie Mary, as jy die video sien, baie dankie. Kyk hoe gewillig en sonder enige moeite werk ek rondom hierdie plant. So nou gaan ek kompos ingooi. Ek doen nou presies wat ek by jou gesien het, Mary. Daar gaan die kompos. Gooi hierdie kant ook. Daar is hy sommer lekker hoog. Een hand mense, een hand. Maar ek doen ook my werk. Ek doen dit. En dit werk ook vir my. Nou nie so goed soos met albei hande nie, maar dit werk. Ek gaan nou net hierdie een plant behandel. Hierdie ander enetjie gaan 'n bietjie wag vir later, maar net om vir my kykers te wys. En hier het ek 'n soort van 'n all-purpose premium biofertilizer. En ons kyk Garden Master. Kom kyk saam met my waarvoor dit alles goed is. Ek gaan net gou hierso lees. Op die pakkie staan a natural organic fertilizer with a blend of composted material with high nutritional value including vermicast. Vermicast can have dramatic effects upon the germination, growth, flowering, fruiting and yield of high value crops. Because vermicast are so rich in plant available nutrients, they tend to perform best in promoting plant growth and yields at relatively low application rates into plant growth media or soil. Right. Dit is wat ek nou gaan gebruik. Gaan sommer met my hand vat, so lyk dit. En nou gaan ek rondom my pineappelboom om hom net so 'n bietjie te voed. Ja, so 'n bietjie aan die agterkant. Daar gaan dit. En 'n lekker watertjie. En wat sy ook doen, sy het 'n gras of iets of wat doen mens die voetstrooi wat sy rondom dit sit, maar nou vat ek sommer 'n bietjie van die droë gras, net om vir my kykers te wys dat dit kan gedoen word. En so leer ons van mekaar. Ek gaan nie nat maak nie, want die grond is redelik nat en klam, want dit het baie gereën. Ek wys net vir julle, kyk daar. En ek het diep, diep ingegrawe. So, kyk daar. So dit is glad nie nodig vir nat gooi nou nie. Maar ek dink ek moet so 'n bietjie water opgooi om die what you call it, die fertilizer te laat inwerk. Net 'n oomblik, ek gaan net gou kyk of ek hierdie kan optel. Ek Gooi net gou so 'n bietjie in. Jammer, vriend. My foon is nou nie in so 'n posisie dat julle kan sien nie. My foon was nou nie in so 'n posisie dat julle kan sien nie. Maar ek het water ingegooi, net om vir julle te wys. Ek het nou net water ingegooi om die fertilizer te laat afsak af na die bodem toe. Maar geniet julle dag. Is aand, dit raak aand. Ek werk so tussen die hele dag in die tuin. 'n Bietjie hier en daar reggeruk, bietjie gevee. Ja, ek is nog ver van klaar af, maar dit is wat ek vir my kykers wil wys. Soos ek sê, ons leer van mekaar en saam met ons sukses. Wat werk, werk, wat nie werk nie, word uit jou tuin uit verwyder. Maar 'n rustige aand, lekker rus. Môre, as dit die liewe Vader se wil is, het ons weer 'n nuwe dag wat vir ons geskenk word. Totsiens.